Die beruchte massamoordenaar Charles Manson het toestemming gekry om te kan trou. Die Amerikaanse deelstaat Californië se korrektiewe dienste sê, Manson se troulisensie is toegestaan en hy en sy aanstaande vrou mag nou in die tronk trou. Manson het in 1969 'n groep van meestal jong vroue volgelinge ooreed om 7 mense te vermoor, insluitende die aktrise Sharon Tate. Aanklaers het destyds beweer dat die moorde bedoel was om 'n rasseoorlog aan te hits. Die 80 jaar oue Manson dien tans lewenslange tronkstraf in Kalifornië uit. Al trou Manson wel, sal daar steeds nie toegelaat word dat sy vrou by hom oorslaap nie, iets wat in verskeie ander Amerikaanse deelstate wel toegelaat word en as huweliksbesoeke bekend staan. Hy sal wel toegelaat word om die seremonie in die besoekersdeel van die tronk te hou. Manson's aanstaande vrou is 26-jarige Afton Elaine Burton. Sy glo dat Manson onskuldig is.